weet verzeker dat Jesus leef. Hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar deur sy bloed is daar nou vrede. Goeiemôre, baie welkom saam met ons. Ek is Johan Brits, pastoor hier by Fokus Deo. Ons is gemeente in die middel van Modimolle. Nou, ons is gemeente vir die gemeenskap. En in hierdie tyd, die laaste tyd, het ons baie video's uitgesit, preke uitgesit. En ek wil sê dankie vir elkeen wat inskakel. Dankie vir elkeen wat dit rondstuur. Nou kan ek jou 'n guns vra vanmôre. Wil jy nie net sê van waar af jy luister nie? Dit is my lekker as ek weet van waar af jy luister. As jy 'n gebedsversoek het, sit dit daar neer. Ons wil graag vir jou bid. Ons het 'n gebedsspan wat graag saam met jou wil bid. En ons bid vir ons land, ons bid vir mense. En ek kom agter wanneer mense saam bid, is of daar net ons prys die Here meer. Ons is so dankbaar vir dit wat die Here in mense se lewens doen. So, as jy vanmôre na hierdie boodskap luister, mag jy nie veroordeel voel nie. Ek wil vanmôre met jou preek oor profesie. Ek wil 'n reeks begin oor profesie, maar dis baie duidelik, jy moenie vanmôre veroordeel voel nie. Jy moet voel dat die Here jou moed gee, dat die Here jou wil help en weet dat hy's 'n God wat baie goed is. So net daar waar jy sit of waar jy nou luister, kan ons saam bid. Kom ons bid saam. Jesus, dankie dat U ons lewe wil verander. Dankie dat U met ons wil praat. Dankie dat U vir ons omgee. En ek bid nou vir elkeen wat luister, dat hulle harte sal oop wees om U woord te ontvang. Here, ek bid, help my. Jesus, kom help my om U woord reg oor te dra. Help my om dit wat U Gees hier binne in my hart praat, om dit te kan oordra. Dat mense U woord kan hoor en verstaan wat U sê. Dankie dat jy ons lief het en dankie dat jy vir ons omgee. In die naam van Jesus. Amen. Nou, profesie, ek wil om te profeteer, die woordeboek sê, 'n voorspelling van wat in die toekoms gaan gebeur. Nou, ek dink almal sal graag wil weet wat in die toekoms gaan gebeur. Daarom glo ek die Here praat met my om te praat oor profetiese woord. Oor profesie. Nou daar was 'n pastoor, hy sal oorlede, pastoor Hans van der Willeke, hy het altyd gesê, hy het so klein engeltjie, wat daar op sy lesenaar staan, en elke dag vir hom presies sê, wat gaan gebeur, wat hy moet doen, en hoe hy dit moet doen. Dit sal baie lekker wees vir ons, en ons rig ons lewe daar volgens in. Maar as jy net 'n oomblik dink, dalk het God vir ons die vermoë gegee, om dit te kan doen. Profesie, dink ek, is baie meer as om net die toekoms te wil voorspel. Ek dink ons moet praat oor wat dit is. Ek dink moet praat wat dit nie is nie. Ek dink ons moet praat oor hoekom ons dit moet hê en hoe ons dit in ons lewe kan hê. En ek dink ook hoe belangrik is profetiese woord binne in ons lewe, hoe belangrik dit moet wees. Nou, as jy na die Ou Testament kyk, die Ou Testament was profete baie prominent gewees, in die volk se lewe gewees. God wat profete gebruik het, en ons noem dit groot profete en klein profete. Nou, groot profete gaan oor die boeke van die Bybel, dit gaan oor hoe lank die profeet geprofeteer het of geskryf het, hoe lank hy geleef het en hy deel van die volk was. Kleiner profete gaan baie keer oor hoe lank die boek geskryf is, hoeveel daar opgeskryf is, hoeveel hulle geprofeteer het. En ek dink as jy nou aan profete dink, dan dink ons dadelik aan Elia en Elisa, wat baie groot, prominente profete was. Maar 'n profeet, kom ek sê, 'n groot profete is boeke soos Jesaja en Jeremia, Esegiel, wat baie hoofstukke, Daniel, baie prominente profeet. Klein profete is daar 'n lang lys boeke soos Hosea, Joël, Amos, Obadja, Jona, wat 4-5 hoofstukke het en klein profete is. Maar dit beteken nie groot en klein dat
dat meer gezag en minder gezag nie. Hulle allemaal dieselfde gezag gehad, dus net hoeveel hulle opgetree. En dan sê Verheerde, vraag dadelijk, hoekom moet daar profete wees? Hoekom was daar profete? En jy moet onthou, dat God het nie in allemaal geblei nie. Vandaag leef ons in een tijd, in een dimensie, waar die Heilige Geest binnen in ons woon. Maar in daar die tijd, het die Heere in die tent van ontmoeting geblei. Die Bijbel sê dat die volk was oor die volk, en dan het die volk binnen in die tent gegaan, en Mooses en God het gepraat, en dan is hulle klaar, is die volk weer uit die tent uit gegaan. Toe die tabernakel gebouw is, was die tabernakel daar, en God het in die tabernakel geblei. So as ek as 'n gewone lidmaat, moes ek gaan offer, ek moes tabernakel toe gaan, ek moes met die priester wees, maar as ek wou iets hoor by die Here, dan het ek na die profeet toe gegaan. Ons lees baie waar die konings die profete laat roep het, en vir profete gesê het, kom sê vir my wat die Here sê. Die profete het dan ook opgetree as 'n waarskuwing. So hulle het na die volk toe gegaan en gesê, God waarsku. En eintlik as jy gaan lees, is die meeste van die profete oor die waarsku van die volk, wat nie gedoen het wat die Here sê nie, en God gaan hulle straf. Nou weer eens, ons leef in 'n genade tyd van God, en ek dink die Heilige Gees partykeer baie keer waarsku ons, maar dis hoe die profete opgetree. Die profete het ook opgetree om mense te leer van die Here. Om te sê, dis wat God sê, mense tot bekering te bring, soos Jona, wat gegaan het en gaan sê, dis wat God sê, en die volgende mense tot bekering gekom. Nou is die vraag, hoekom profesie? Dis die rede, maar hoekom profesie? En nou moet jy verstaan, dis hoe God werk. Niks gebeur, as die Here dit nie eers sê nie. Dit moet eers gesê word. En hieroor kan ons lang praat, ek dink in jou leven is dieselfde, dat het ding moet eerst gesê word, voordat dit gebeur. En hoor wat sê 1 Korintiërs 1 vers 27 en 28, en toch wat met die wereld onsin is. En ek weet, dit wat ek nou oor praat oor profesie, is vir baie mense onsin. Dit wat vir die wereld onsin is, het God uitgekies om die geleerdes te beskaam, en wat vir die wereld swak is, het God uitgekies om die sterkes te beskaam, en wat vir die wereld sonder aansien of betekenis, ja, wat niks is nie, het God uitgekies om wat iets is, tot niet te maak. Hierdie laaste sin is baie belangrik. Met ander woorde, dit wat niks is nie, daar bestaan nog nie iets nie, nou praat ek dit, en dit wat bestaan, dit wat sleg is, word vernietig deur dit wat ek gesê het, dit het waar geword. As jy nou na Jesus kyk, alles wat oor Jesus geprofeteer het, het waar geword. En eintlik word daar vir ons, moet ons baie duidelik besef, as dit nie geprofeteer is oor Jesus nie, sou dit nie waar geword het. Dis dieselfde, die eerste oomblik wat ons begin lees van God, dan sê dit, en die Here het gesê, laat daar lig wees. Met ander woorde, God het eers geprofeteer, God het eers gesê. Nou, as jy gaan kyk na Genesis 1 en Genesis 2, dan sal lyk of daar twee skeppingsstories is. Maar as jy oomblik daaraan dink, dalk is die eerste een, 'n profeties God wat kom en profeteer en sê wat gaan gebeur, en dan kom en hy sê, en dis die geskiedenis, en dan gebeur dit. So God is een wat eers iets sê, en dan gebeur dit. God het dit uitgekies. Ek het dit nie uitgekies nie, God het dit uitgekies. Nou as ons oor profete praat, en volgende week gaan ek jou leer hoe jy kan profeteer. Maar as jy oor profete praat, moet ons 'n paar goed van die profete verstaan. En Jakobus kom en dan sê hy eintlik 'n baie mooi ding hier. So Jakobus 5 vers 16 tot 18. Hy sê, bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. So Jakobus sê nou iets duidelik. Hy sê, luister, die gebed van 'n gelowige. So baie mense bid, maar hulle het geen geloof nie. So jy moet bid met geloof, dit 'n uitwerking. En dan verwys hy na iemand. Hy sê, Elia was 'n mens net soos ons. En Elia was 'n baie groot profeet, wat opgetree het, en teenoor die Bybel verwys hom soos Christus, wat verwys na hom, baie die hele Bybel verwys na Elia toe. Maar hy was 'n mens net soos ons. Hy het ernstig gebid, dat het nie moet reën nie, en die land het 3 jaar en 6 maande lang nie gereën nie, en toe het hy weer gebid, en die hemel het reën gegee, en die aarde het sy oes gelewer. Nou Elia het vir die koning gaan sê, luister, dit gaan nie reën nie, vol van jou sonde. En hy het gebid en dit het gebeur.
Maar wat jij vanmorgen moet horen is, dat die Bijbel sê, hulle is een mens net soos ons. Met andere woorden, Elia het ook honger geword. Elia het ook koud gehad, Elia moest ook kleren dra, Elia moest ook eet, Elia moest ook werk, Elia moest ook water drink, Elia moest ook goed beleef. En wat baie keer met die profete gebeur het, is hulle was in die wereld en God het hulle laat goed beleef, zodat hulle met die volk kan praat. Toen die volk in ballingskap was, was die profete saam met hulle daar. Jeremia het hulle gewaarsku en Jesaja het hulle gewaarsku, hulle was saam met die volk daar en hulle was saam volk uit gewees. Deel van die volk geblei. As hy sê, was een mens net soos ons, Elia het ook depressief geraak. Hy het ook onder een bos gaan sit en sê, ek sla met die lewe, ek wens ek is nooit gebore nie. Dit het ook gebeur. Hulle was ook bang, hulle het ook gevlug vir hulle lewe. Hulle het ook gedink, dis verby met hulle. Maar weet je wat vir my wonderlik is? Een mens net soos ons, hulle kon ook hoor. Hulle het die stem van die Here gehoor. En ek geloof vanmôre, jy kan die stem van die Here hoor. Maar hulle het die stem van God gehoor. Een mens net soos ons, hulle moes ook geloof gehad het. Wat helpt dit? Jy hoor wat die Here sê, maar jy doen het nie. Jy hoor wat God sê, maar jy het nie geloof nie. Jy doen het nie. En hulle moes het doen. Baie goeie voorbeeld is Jona. Jona, God kom in en sê, gaan profeteer vir Nineveh. Ek gaan hulle uitwis. Gaan sê. En Jona sê, ek wil nie, want Here, ek ken nie. So hulle was mense gewees wat God geken het. Sê, Here, jy gaan met hierdie duivelse mense, met hierdie wreedaard mense, Nineveh, gaan jy genade mee. Hy klim op een boot en gaan Tarsis toe en jy weet wat gebeur. Hy beland in een storm, in die see, groot vis sluk hom in, spoeg hom uit en dan gaan hy en hy gaan doen wat die Here sê. So, hulle was ook mense wat partykeer nie wou doen wat die Here sê nie. Maar as hulle gedoen het wat God sê, het God wonders gedoen. Weet, in Jona, die Bijbel sê, die stad was so groot, dit was 3 dae se reis lank. So ek dink het was dalk groter as Pretoria, ek weet nie. Dit was groot gewees, Johannesburg, Pretoria, Midrand, dit was groot stad gewees. Maar die Bijbel sê, die eerste dag toe hy begin preek, het selfs die koning sy hart vir die Here gegee. Die eerste dag toe hy preek, toe begin wonderwerke plaasvind, die oomblik toe op hy plek is en hy doen dit wat God sê, toe begin iets gebeur. So jy moet weet, as God profeteer, wil hy dan moet geprofeteer word, as God sê, 'n ding moet gebeur, dan moet jy ook verstaan, dat God het die vermoë om dit te kan doen. God het die vermoë, en eintlik Jona het geweet, dis wat gaan gebeur. Nou, hoor wat sê Jesus oor profete, en dis belangrik, dat ons hierna moet kyk. Matteus 11 vers 12 en 14, dan is Johannes gevangen geneem, en dan praat Jesus oor Johannes, en hy sê, daar is niemand so groot, iemand so groot soos Johannes gebore nie, maar hoor wat sê hy? Hy sê, sedert die dag van Johannes die Doper tot nou, toe breek die koninkryk van die hemel vir homself een pad op en mense wat hulle kragte inspan, kry dit in besit. En dit is wat Johannes kom doen het. Johannes sê, Jesus was een van die grootste, hy was die grootste. Dan sê hy, waaroor het hy gepreek? Hy het gepreek oor die koninkryk. Hy het die pad gelyk kom maak vir Jesus. En mense het dit aangegryp. So Johannes sy hele lewe het gegaan oor die koninkryk van die Here. Dan sê vers 13, al die profete en die wet het tot op Johannes geprofeteer. Nou, ek is verstom hoe baie mense kom en dan gebruik hulle Oud Testament profete oor eindtydgoeders. En ek wil nie stryerij aansit nie, maar dis Jesus wat hy sê, nie Paulus of Petrus of iemand. Jesus sê, luister, hulle het geprofeteer tot op Johannes. En as jylle dit aanvaar, Johannes is die Elia wat sou kom. Sou die profete het gesê, hier gaan Elia gaan weer kom. Die Moses het daarvan gepraat, maar dan het hulle gepraat van Johannes die Doper. So hulle het allemaal geprofeteer, die wet allemaal het gepraat, tot by die openbaring van die koninkryk van God. Dit gaan oor die koninkryk van God. So hulle het geprofeteer tot by die koninkryk. Jesus sê iets anders oor profete, Matteus 7, dan praat hy oor valse profete. Want as ons nou profete praat, is daar profete wat die waarheid gepraat het, wat die regte goed gesê het, maar daar was valse profete ook. Baie valse profete wat opgetreed, want jy moet onthou, die duivel wil maar God kopie. Dit wat die Here doen, wil hy maar nou misbruik en verkeerde goeders doen. En dan sê Jesus vir ons, wat 'n valse profeet, en hy geef ons baie goeie lering
om uit te kijken. Matteus 7 vers 15, kom ons lees. Hy sê, pas op vir die valse profeet. En ek wil hier gaan die kern van die preek vanmorgen. Pas op vir die valse profeet. Hulle kom na julle toe in skaapklere, maar in werkelijkheid is hulle verskeurende wolwe. Aan hulle vrugte sal julle hulle ken. Kry een mens dan druiwe aan doringstruike of vye aan dissels? Elke goeie boom dra toch goeie vrugte, maar een slechte boom dra slechte vrugte. Nou, ergens het die kerk hierdie gedagte gehad, een valse profeet is iemand wat sy profetiese woord nie waar geword het. Wat ek denk nie so is nie. Jezus sê, jy sal hom ken aan sy vrugte. Hoe lyk sy vrugte? Draai die vrug van bekering, wat Johannes van praat. Dra is die Heilige Gees bezig om binnen om te werk. Dan sê Jezus vers 18, een goeie boom kan toch niet slechte vruchten dra nie, en een slechte boom niet goeie vruchten nie. Elke boom wat niet goeie vruchten dra nie, word uitgekap in die vuur gegooi. So sal julle die valse profeet dan aan hulle vruchte ken. Ken, ek sal hoor, luister, wat is die vrug? En die hartseer is baie keer, luister ons somme na mense, maar ons ken hulle nie. As jy gaan kyk na Elia of Elisa, of selfs Jona of Daniel, jy weet, wat was die vrugte van Daniel? Vrugte van Daniel was, hy drie keer een dag gebid. Hy het nie egbreek gepleeg, hy het nie in sonde gepleeg nie, hy het gedoen wat God sê. Elia het nie in sonde geleef, hy het gedoen wat God sê. Die vrug wat hy gedra het, was die regte ding gewees. Was die vrug van die Heilige Gees. Kom, ek weet jou iets anders wat Jesus vertel. Jesus vertel een gelijkenis van Rykman en Lazarus. Ja, Rykman wat in die verlore, in die duisternis is, waar plek van geknars van tanden is, en Lazarus wat in die boesem van vader Abraham is, en dan kyk die Rykman en hy kyk na Lazarus en hy sê maar, ek wil nie hier wees waar pijn en leiding is nie, ek wil daar wees. En dan praat vader Abraham met hom en hy sê toe, die Rykman sê toe vers 27, Lukas 16 vers 27, ek smeek jy dan vader, stuur hom toch na my pa se huis toe, ek het nog 5 broers, laat hy hulle dringend gaan waarsku, so dat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging beland nie. Maar Abraham sê, hulle het die woorde van Moses en die profete, laat hulle daarna luister. So hier sit die Rykman in plek van pyniging, hy vra laat Lazarus gaan en hulle waarsku. Dan sê die Here, luister maar, jy het die profete, jy het God se woord. Nou daai tyd het hulle net die woord van Moses gehad, maar vandag het ons baie meer. Jy het die woord van die Here wat jou waarsku. As jy gaan kyk na Paulus, die oormeerderheid van sy briewe gaan oor waarskuwing, moenie op 'n plek wees wat jy weg van God af is. Nou sê die Rykman, nee vader Abraham, maar as iemand uit die dood na hulle toe gaan, sal hulle hulle bekeer. Maar hy sê vir hom, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al sou iemand uit die dood uit opstaan. En weet jy, dis eintlik die waarheid. In my bediening, as iemand gekom het vir my gesê, ja nee, maar iemand het aan hulle verskyn, of engele aan hulle verskyn, en ek glo dit gebeur baie keer dat engele aan hulle verskyn, maar mense glo hulle nie. As iemand sê, ja maar ek was in die hemel, en kom ek vertel vir julle wat in die hemel is, ons glo hulle eintlik nie. Want dis wat die woord sê, hoekom sal ons hulle glo? As jy nie die wet en die profete glo nie, as jy nie Godse woord glo nie, hoe gaan jy dit kan glo? En die hartseer is, dat vandag wil mense nog steeds toordokters gebruik, sangomos gebruik, sieners gebruik, hulle wil sterrekijkers die sterre lees, en kyk wat hierdie goed sê om te profiteer oor hulle lewe. Dit is vir my skokkend om te sien, dat mense na hulle sterre kyk, en dan besluit hulle wie hulle is, wat God sê. Jy moet na Godse woord kyk, en hoor wat Godse woord sê. Jy moet luister na die Heilige Gees hier binnen in jou hart. Nou, ons het 'n baie goeie voorbeeld in die Bybel van iemand wat heel, daar is eigenlijk baie voorbeelde, maar van iemand wat glad nie gedoen het, wat die Here sê nie. En dit was Saul gewees. Nou, Saul lees ons, dat hy het glad nie gedoen wat God sê nie, en God het hom verwerp, en jy moet nou verstaan, dat die Here het hom 'n paar waarskuwings gegee, en Saul het nog steeds nie gedoen wat die Here sê nie. En toe is daar eendag 'n geveg, in 1 Samuel 28, en dan sê die Bybel, dat
hy die Here geraadpleeg, maar die Here het hom nie geantwoord nie. Nog deur drome, nog deur die Urim, nog deur profete. So hy die profete laat roep, maar God het gesê, ek verwerp jou, ek gaan nie met jou praat nie. Saul het toe vir sy ambtenare gesê, soek vir my 'n dode besweerder. So wat doen Saul? Saul weet baie duidelik, God praat nie met hom nie, nou gaan hy na die dood toe. Nou gaan hy iemand wat uit die doodheid kan opstaan, dis wat hy gaan soek. Gaan na dode besweerder, sodat ek haar kan gaan raadpleeg. Met ander woorde, hy sê eintlik, ek wil nie nou God gaan raadpleeg nie, ek wil nou die duivel gaan raadpleeg om vir my raad te gee. Sy ambtenaar het gesê, daar is 'n dode besweerder in Endor, en jy kan dit nou gaan lees, dode besweerder, partij vertalings praat van 'n siener, partij praat van 'n heks, en dan lees ons vers 13, waar hy by die dode besweerder kom, en sy is toe bang, want Saul het eintlik opgedrag gegee, almal moet doodgemaak word. Jy weet, toe hy koning geword het, toe het hy die land skoon gemaak, en sy het nou oorgebly, en nou gaan juist gaan praat hy met haar, en hoor wat gebeur vers 13, maar die koning het vir gesê, moenie bang wees nie, wat sien jy nie? Vrou sê vir Saul, ek sien 'n wese uit 'n ander wêreld opkom, uit die aarde. Nou, en dan sê vers 14, en hy sê toe vir haar, hoe lyk hy? En hy sê, ou man kom op, en hy het 'n mantel aan, en Saul het toe geweet, dat dit Samuel is, en Saul het diep gebuig, en eer aan hom betoon. So met ander woorde, dis nie die waarheid nie, Saul het sommer aanvaar, dit is Samuel, maar hoor wat sê sy, ek sien 'n wese uit 'n ander wêreld opkom, die Amplified sê, a terrifying superhuman being. So wat het hierdie vrou gesien? Hierdie vrou het eintlik 'n demoon gesien, dis wat sy eintlik gesien het, want nêrens kan jy iemand gaan oproep nie, en jy moet verstaan, die duivel weet ook wanneer God jou verwerp het, die duivel weet ook wat gebeur het, en 'n baie goeie teken, dat dit van die duivel af is, dat dit 'n demoon is, dat Saul het neergeval van vrees, die duivel het sê, môre gaan jy doodgaan, hy het dit geglo, en raai wat, die volgende dag toe pleeg hy selfmoord, en in alle liefde, ons moet mense bystaan wat wil selfmoord pleeg, want ek dink, daar is 'n demoon wat hulle versoek, daar is 'n duivel wat hulle versoek, en hier Saul wat met 'n demoon eintlik praat, en hoor wat sê die Bybel, Levitikus 19 vers 26, wat direk op Saul van toepassing was, hy sê, jy mag nie aan heidense offermaaltye deelneem nie, jy mag nie waarsêry en towery beoefen nie, vers 31, moenie hulp soek by geeste en waarsêers nie, dit sal julle onrein maak, ek is die Here julle God, dit sal julle onrein maak, Saul, wat moes Saul doen? Saul moes eintlik sy sonde bely, as ek Saul was, sou ek in sak en as het, ek sou geoffer het, ek sou tot bekeer, ek sou teruggedraai het na die Here toe, wat doen Saul? Saul gaan, en hy gaan 'n vraag raad, by 'n waarsêer, by geeste, dis wat hulle gaan doen, hulle glo eerder, en het skep vrees, en hy pleeg moord. Ek wil iets sê, wat jy nou versigtig moet wees, in hierdie tyd van COVID, hoor ek al hoe meer mense wat praat van Siener van Rensburg. Nou Siener van Rensburg was 'n boer gewees, wat 100 jaar terug geleef het, en goed voorspel het. My hartseer is, hulle hou vas aan wat hierdie ou sê, dan is ek bang, jy raak so Saul. Ek is bang, jy gaan na sieners en waarsêers. Hier dieselfde mense wat na Siener luister, hou so vas aan die wet, hou so vas aan God, dan luister hulle hierna. En ek, daar in ons vorige gemeente was daar mense wat boeke gehad het van Siener van Rensburg en gelees het en baie goed vir my vertel het. En elke keer het daar vrees in my hart gekom. Elke liewe keer het daar vrees in my hart gekom. En dan sê hulle, ja, maar daar het 'n klomp goed waar geword. Man, daar is 'n klomp goed wat al waar geword het, wat ek gesê het. Wat jy gesê het, wat waar geword het. Nou wat ek jou vra is, moenie na hom gaan luister, nie, gaan luister na die Here. Gaan luister na God se woord. Weet wat gebeur met my? Ek was net in die bediening, ek het in 93 as jeugwerker begin, en met die jeug gewerk, en hier so in 94, 95, kom daar een van die meisies wat altyd jeug toe gekom het, sy sê, pastoor, daar is 'n snaakse ding wat my gebeur, wat my baie bang maak. Ek sê nie, vertel vir my. Sy sê, as sy nie aand in haar bed lê, dan kom daar 'n mannetjie, en hy verskyn aan haar, en hy kom in haar kamer. Ek sê, maar wat, jy weet, ek is nou jonk in die bediening, ek
ek weet nie of dit die waarheid is nie, dis baie funny vir my. Ek sê vir haar, waarvan praat jy? Sy sê nie, ja, sy lê in haar bed, en die mannetjie kom, en hy kyk net vir haar, hy staar so vir haar. Ek sê, en wat dan? Sy sê, daar kom 'n geweldige vrees oor haar. Ek sê, wat doen jy dan? Sy sê nie, sy vat die Bybel, dan begin sy Bybel lees, en die oomblik as sy begin Bybel lees, dan gepad die mannetjie. Nou, ek het dit nie verstaan nie, vandag verstaan ek het, want dis die swaard van die gees. So wat sy eintlik gedoen het, die oomblik toe sy Bybel lees, en kan ek het baie duidelik sê, as jy bang is, dit help nie, jy sit 'n kersie aan en hier sit nie, jy met 'n oop Bybel nie, jy moet Godse woord binnen in jou kry, so dat jy die swaard van die gees kan gebruik. So wat sy eintlik gedoen het, sy het die swaard van die gees gevat, sy sê, en hierdie mannetjie het weggegaan. Nou, ek sê nou vir julle, vir hierdie girl was dit 'n absolute realiteit gewees. Nou vraag ek vir, van wanneer af het dit gebeur? Sy sê nie, vanat hulle by die baarseer was. Ek sê, wat? Sy sê, ja, sy en 'n vriendin was bang, hulle gaan nie graad 6 deurkom nie, toe gaan hulle die tannie toe, wat hulle fortune kan vertel, jy weet, daai jare terug, hulle moes in 'n karavaanie langs die pad gesit, en die tannie het gesê, hulle sal standaard 6 deurkom. Ek sê, my magies, ek kan het vir jou ook sê, al wat jy moet doen is leer. Maar wat het sy gedoen? Sy het haar onrein gemaak. Die oomblik toe sy dit doen, toe die duivel gesag. Die oomblik toe sy dit doen, toe maak sy die deur oop, dat haar vrees in haar hart kan kom, is nie van die Here af nie. In die Bybel, elke keer wanneer 'n engel of iemand verskyn het, dan het hy, en daar is vrees in ou se hart, dan het hulle dadelijk gesê, moenie vrees nie. Jy weet, toe die disippels Jesus sien op die water loop, dan sê Jesus dadelijk, moenie vrees nie, dis ek. As aan Paulus verskyn, aan wie ook al verskyn, elke keer dan sê hy, moenie vrees nie, en die vrees gaan weg. Wie wat gebeur eendag met my? Ons, ek en Kyle is 'n paar jaar getroud, Amy was net gebore, en ons bly in 'n huis, daar in Talbot Park, in Boksburg, wat die huis was so in 'n L gewees, hier was 'n woonstel aan, maar ons het die muur deurgebreek, so hier was 'n woonstel aan, en my collega bel my en sê, hier's 'n oom, wat van Durban afkom, hy gaan theologiese college toe, maar hy soek slaapplek, het nou met die kerk uitgekom, as ek wil, wil ek die oom nie, ek kom van huis besoek, gaan voorby die kerk, tel die oom op, gaan na my huis toe, want ek moes nou 'n spaarkamer. Nou het ons kos wat oor is, en ek gee vir hom 'n bord kos en alles, maar jy weet, nou sê ek bang hier binnen in my hart, ek ken nie hierdie oom nie, ek weet nie, ek en my vrou en die kind slaap, ek jy weet, 'n vreemde mens in jou huis, dink oomlik dan, ou wat jy nie 10 minute lang ken nie, slaap vanavond by jou. En nou sit hy op die bed, met sy bord kos, of hy besig om reg te maak, en ek sê vir hom, luister oom, ek het alarm aan, en ek gaan die deure sluit, en ek lê vir hom 'n klomp goed voor, wette voor, want ek is nou bang, as ek nou vanavond slaap, wat gaan hierdie oom doen? Jy weet so, en ek is soms so half drugtig, en so half kwaad, die oom sit net so kop onderste bo. En ek draai ons goed, lekker ons lekker slaap, en ek draai om, en ek loop, sit ook so loop, toe praat die Heilige Gees duidelik met my, en hy sê vir my, sê vir die oom, jy is welkom in my huis. Ja, en ek stop 'n oomblik, en ek draai om, en ek sê, oom, jy is welkom in my huis. En wie hy sit so, en hy kyk op, en hy sê, ervaar jy Godse Gees nou werk? Wie ek skrik vir my, in die vrede in, net daar, ek sê, ek sluit geen deur nie, ons slaap nie met die alarm aan nie, daar kom, 'n bonatuurlike vrede oor my. En tot vandag toe glo ek, dit was 'n engel gewees. My vrou lag vir my, maar ek glo dit was 'n engel gewees. Ek sê vir haar die volgende dag, hy kan maar saam met jou ry, hoef glad nie te worry oor hierdie oom nie. Daar het 'n vrede oor my gekom. En luister, dis belangrik wat jy moet doen. As daar nie vrede oor jou kom nie, is dit nie van die Here af nie. En jy moet dit nie onderskat nie. Ons het nog steeds met geeste en dinge te doen in ons lewe. Maar weet jy, in die Nuwe Testament, en ek wil begin klaarmaak, wil ek vir jou twee voorbeelde wys van profete. Want dit was Oud Testament, en ek gaan nou volgende week met jou praat hoe jy kan en hoe ons profete moet gebruik. Maar ek wil vir jou twee voorbeelde wys waar profesie in mense se lewens belangrik was. En dit is in Handelinge 11, die vroeë kerk was in Antigonee gewees, hulle het gevlug vir hulle lewe. En dan lees ons, in die tyd het daar profete van Jerusalem af na Antigonee toe gekom. Een van hulle met die naam Agabus is deur die gees gelei om te voorspel dat daar 'n groot hongersnood die hele wêreld sou tref. Dit het dan ook in die tyd van keiser Claudius gebeur. Die gelowiges het toe besluit dat elkeen na sy vermoë sou bydra tot 'n hulpfonds wat vir hulle medegelowiges wat in Judea woon gestuur sou word.
So hier's 'n profeet wat gesê dis wat gaan gebeur. En eintlik as God profeteer vir die gemeente, is om die gemeente te waarsku, die gemeente te help en hulle neem 'n besluit, nie lewensgevaarlik nie, dit red hulle eintlik. Baie ander goeie voorbeeld is Paulus. Handelinge 27. Nou luister, ek dink Paulus was nie altyd bekend as 'n profeet nie, maar en jy's dalk nie bekend vir 'n profeet nie, maar die Heilige Gees kan deur jou werk. En hoor wat gebeur, dis nou, hy's 'n gevangene, hy's op die skip, hy moet na Rome toe gaan. En dan hoor ons, en omdat 'n geruime tyd, Handelinge 27 vers 9, en omdat 'n geruime tyd verloop en die skeepsvaart al gevaarlik geword het, en die vastyd ook al verby was, het Paulus hulle gewaarsku en gesê, manne, ek sien dat die reis met ramp en groot skade verbonde sal wees. Nie alleen vir die vrag in die skip nie, maar ook vir ons lewens. Met ander woorde, ek glo die Heilige Gees het met hom gepraat, hy het gesien hierdie ding. Nou moet jy vir jouself vra, hoekom wil die Here jou waarsku? Hoekom wil die Here met jou praat? En ek wil vir jou skrif lees in Filippense 2 vers 13. Dan sê hy, dis ons God wat die gewilligheid en die vermoë in julle bewerk om te handel volgens wat hy graag wil. So God wil goed in ons lewe werk, in jou lewe werk. En hoe doen God? God werk dit hier binne in my. So ek moet vanmôre weet dat hy wil vir my goed wees. God wil met my praat omdat hy vir my goed wil wees. So wat moet ek doen? Ek moet kom en begin sê, "Maar Here, praat met my." En weet jy, baie mense, die hartseer is, baie mense sê vir my, hulle kan nie die stem van die Here hoor nie. Maar daai selfde mense hoor as die duiwel met hulle praat. Daai selfde mense hoor as die vlees met hulle praat. Maar jy moet vanmôre weet, dat die Heilige Gees binne in jou is, en dat die Here met jou wil praat. As God met jou wil praat, as God vir jou 'n woord gee, dan wil hy vir jou rigting gee. Hy wil jou rigting, jou lewe verander. Hy wil geloof binne in jou skep. Hy wil jou moed gee. Hy wil jou hê, daar moet moed wees en doen wat jy sê. En as die Here met jou praat, wil hy ander help. Al twee hierdie Nuwe Testament profete en eintlik die profete in die Ou Testament ook, het nie net om hulle te help nie, was om ander te help. Dat ander bewaar word, ander beskerm word en ander met hulle is. So volgende week gaan ek met jou praat oor hoe God jou in jou lewe wil gebruik. So net daar waar is, kom ons bid saam. Jesus, dankie dat U met ons wil praat. Dankie dat U wil hê dit moet met ons goed gaan. En ek bid vanmôre vir elkeen wat hierna luister, dat hulle net ervaar, maar God los hulle nie. U wil met ons praat. U wil toekomstige dinge aan ons bekend maak. U wil ons bewaar, U wil ons beskerm. U wil rigting gee in ons lewe. Dis wat U wil doen. Net daar waar jy sit, wil jy nie vanmôre kom en sê, Here, kom werk deur my. Here, kom praat U in my gees, kom praat U in my hart. Kom praat met my, ek weet dat U wil my waarsku, dat U wil my wil help, en ek aanvaar dit. Daar waar jy is, moet jy nou kan sê, Here, ek aanvaar dit. Dalk sê jy, Here, ek het nog nooit U woord aanvaar nie. Wil jy nie vanmôre kom en sê, Here, ek gee my lewe, ek aanvaar dit wat U doen, ek besluit om in U te glo. Nie ander te glo nie, ek glo in Jesus. Terwyl elke oog gesluit is, ek wil net hê, jy moet 'n oomblik daar waar jy dalk nou sit, net 'n oomblik, ervaar God praat met jou. Daar gaan niks van nie gebeur nie. Ek wil net hê jy moet fokus op die Here. Weet wat ervaar ek in my hart? Ek ervaar in my hart, daar's mense wat vals geprofeteer het in jou lewe. Daar's mense wat goed oor jou lewe gesê het, wat jy sommer aanvaar het. Mense wat gesê het, ag, jy sal dit nooit maak nie. Mense wat sommer goed gesê het, man, jy is sleg en jy is so en jy is so. En hoekom ek sê, dis 'n valse profeet, want kyk hulle vrugte. Kyk die vrug wat hulle dra. Die hartseer is, hulle het daai ding gesê en jy het dit glo. En vanmôre wil ek saam jou bid dat daai ding afgesny word. Daai negatiewe, valse goed wat gesê is, dat dit gestop word. Jy dit moet stop in die naam van die Here. Net daar waar jy is. Wat ervaar jy, praat die Gees van die Here? Wat ervaar jy, sê die Heilige Gees nou vir jou? En ek dink die Heilige Gees wys vir jou presies wat mense gesê het. Dadelik ervaar my gees, terwyl ek dit sê, spring dit hier op binne in jou en jy sê, maar dis wat die Heilige Gees sê. Ek onthou wat daai een gesê het. Daai een wat goed gesê het, sê nou in die naam van Jesus, kom sê saam met my. In die naam van Jesus, ons stop dit. Ons breek dit in die naam van Jesus.
Ons aanvaar nie die woord nie. Die woord dra nie vrug in ons leven nie. Dit is een valse profetiese woord oor my leven en ek stop dit in die naam van Jesus. Ek stop dit. Dank je Heere dat U ons vry maak van enige vloek, van enige valse ding. U maak ons vry, U raak ons aan. Dank je vir U liefde, dank je vir dit wat U doen in ons leven. In die naam van Jesus. Amen. Dank je dat jij vanmorgen luister. En ek wil jou vraag om te doen wat die Heere sê. As God met jou praat, dank je vir elkeen wat bijdra vir hierdie gemeente, dank je vir elkeen wat geef vir die gemeente, jy kan een oorbetaling maak, die bank besonderhede gaan hierna opwees, en ek wil sê dankie. Dankie, dis die Heere wat voorsien, maar dankie dat jy getrou is, dankie dat jy luister vir die Heere. Mag jy een wonderlijke dag hê. I have known the Father's care for me. He's been good. He's been good. Through it all, He's always there for me. God's been good to me. I have known the Father's care for me. He's been good. He's been good. He's been good. Yes, He has. And through it all, He's always there for me. God's been good to me. Through the storm, through the night, come what may, everything will be all right. I have known the Father's care for me. God's been good to me. I have known the Father's care for me. He's been good. Yes, He's been good. It's been good.